Goeiemorgen. Wat een voorreg om vandaag net weer samen met u te kan gesels. En ik wil vanmorgen met u praten over jouw grootste vijand. In Johannes 16 praat Jezus met zijn disciples aangaande die type dood wat hij gaan sterf. Dat hij hulle gaan verlaat en die feit dat hulle vervolg gaan word en dat hulle baie gaan lei. En hij vertelt vir hulle dat hulle uit mekaar gejaag gaan word. Maar ook dat hulle die Heilige Geest gaan ontvang. En dan sê Jezus iets wat ons niet altijd verstaan nie. In Johannes 16 vers 33. Want hy sê, dit het ek vir julle gesê. Dat julle in my vrede kan hê. In hierdie wereld sal julle verdrukking hê. Maar hou goeie moed. Ek het die wereld oorwin. Jezus sê, hierdie dinge gaan met julle gebeur. En hy skep geen illusie oor by sy disciples van een gemakkelijke achteroorlewe terwijl hulle die evangelie gaan verkondig. Nee, hy vertel hulle die waarheid oor die dinge wat vir hulle voorlê. Verskriklike moeilike tye. En dan leer die geskiedenis ons ook dat net een van die disciples het een natuurlijke dood gesterf. Die ander het allemaal onnatuurlijke dood gesterf. Hulle is gemartel en doodgemaak. Op die wreedste denkbare maniere en so ook miljoene christene in hulle tyd en na hulle. Maar nou is die vraag, hoe kan ek en jy vrede en goeie gemoed hê? As ons weet wat vir ons voorlê, as ons weet daar is moeilike dinge wat gebeur, ek dink iewers mis ons iets. En ons bietjie gaan krap en kyk vanmôre, wat sê die woord, wat mis ons? Jy sien, ons mis die feit, dat ons lewe hier op aarde, maar net een spikkeltjie is, in vergelyking met ewigheid. Ons mis die feit, dat ons lewe op aarde, net een voorbereiding is, vir die ewigheid. En vir hierdie rede sien ek nêrens in die Nuwe Testamentiese teks dat die kerk gebid het om verlos te word van hierdie swaarkry en hierdie dinge wat Jezus gesê het met hulle gaan gebeur nie. So anders as ons kerk van vandag, ons wil net al die swaarkry bestraf. Maar Jezus gesê het gaan gebeur. Die Nuwe Testamentiese kerk wys ons die voorbeeld. Hulle bid nie dat het opmou nie, nee, hulle omarm swaarkry, hulle bid, Here, geef ons die krag om hierdeur te gaan. Ek sien nêrens dat hulle die duivel bestraf, terwyl hulle met klippe dood gegooi word, en terwyl hulle onthoof word nie. Nêrens bestraf hulle die duivel, terwyl hulle in die hofsale staan nie, nee, hulle het net gebid vir krag, om leiding deur te staan, en hulle getuienis uitgeleef. Jy sien, dit was een eer om vir God te sterf. Hulle het geweet dat hulle geloof hier op aarde beproef word, sodat hulle in die dag van Jesus terugkeer verhoog kan word. Jy sien, wat hulle hier beleef het was tydelik en daarom was hulle hart nie verknog aan dit wat die wereld bied nie. Gaan lees maar 1 Petrus 1 vers 6 tot 7. Alles wat hulle hier beleef het, was vir hulle een wins om Christus te verkry. Hulle evangelie was een van geloof en vertrouwe op God. Een evangelie waarin vrees geen plek gehad het nie. Slegs vertrouwe op God. Daarom was hulle lewensbelydenis en dat wat hulle geleef het, 2 Timoteus 1 vers 7, God het ons nie een gees van vreesachtigheid gegee nie, maar van krag en liefde en selfbeheersing. Dit was hulle evangelie. Hulle het onwrikbaar geleef. Jy sien, hulle het gestaan op Godse woord, wat sê in Jesaja 41 vers 10, moenie bang wees nie, want ek is by jou. Moenie ontsteld word nie, want ek is jou God. Ek maak jou sterk, ek wil jou help. Ek laat jou oorwin met my reddende regterhand. Jy sien wat het gebeur, wat het verander nou? Van nou, terug na die Nuwe Testamentiese tyd. Die mens, ek en jy, het self ons grootste vyand geword. Ons het verknog geraak aan die wereld en dit wat hierdie wereld ons kan bied. Hoekom raak ons bang, hoekom vrees ons?
Ek sal vir jy sê hoekom. My huis is belangriker as dit wat Jesus vir my gaan voorberei het. My goed hier op aarde is vir my belangriker. My lewe hier op aarde is vir my belangriker. Ons het 'n nuwe evangelie begin leef. Die evangelie van moenie vrees nie, is verruil vir een van vrees. En dis wêreldwyd die geval. Mense het die keuse gemaak om corona meer as God te vrees. Die hele wêreld word deur hierdie vrees beheer. Eers het mense weggekruip uit vrees dat hulle so aansteek. Toe begin kruip hulle weer stadig uit. Oral het hierdie pandemie vrees ingeboesem. Dis aansteeklik vir sommige dodelik. Dokters, mynwerkers, armes, rykes, ongeag jou ras, is blootgestel aan die vernietiging van die virus. Van die ekonomie tot verhoudings, huwelike, mense se gemoed en selfs hulle godsdiens. Hierdie nuwe evangeliese hooppriesters skyn die Wêreldgesondheidsorganisasie, die WHO en die media te wees. Jy sien, as hulle sê bly by die huis, dan is almal in die huis. Regerings raadpleeg hulle oor wat hulle volgende moet doen, hoe hulle volgende optredes moet wees. En wat die WHO aanbeveel, raak vir almal 'n wet. Alle oë is op hulle gerig om 'n entstof te ontwikkel. Sien, die regering druk die wege, dwing deur die WHO se regulasies af, dan word mense in hegtenis geneem as hulle nie daaraan voldoen nie. Mense se vryheid van beweging word hulle ontneem omdat hulle nie hieraan voldoen nie. Dit word met vrees op mense afgedwing, vrees vir 'n virus. Dan kom die pers en vererger alles met foto's en fopnies. Maar ek sien ook dat hierdie vrees vir die nuwe siekte het begin verander en verdwyn. Mense begin strate toe gaan en dring aan op ekonomiese aktiwiteit, want hier is 'n nuwe vrees op die horison. Sy naam is armoede en honger. En hy begin die oorhand kry. Jy sien nie weer, die regering maak wette en teenstrydige reëls en niemand glo meer die regering nie. Maar toch gaan regerings aan met die vrees evolutie wat hulle in mense se lewe kom afdwing. Nou kom sê ek, dis 'n nuwe evangelie. Ek sal sê, dis teenstrydig met God se evangelie, God se woord. Teenstrydig wat God se woord sê, van moenie vrees nie, vertrou op my. Kan ek die kassie vanmôre so bietjie skud? Die grootste vyand in die hele saak is nie corona of die duivel nie. Dit help nie, jy bestraf die twee nie, ek verseker nie. Daar's miljoene mense reg oor die wêreld wat op hierdie oomblik besig is om te bid en die duivel te bestraf. Toch sterf mense, toch word mense siek. Wat mis ons? Die grootste vyand is onsself. Ons kies om te vrees. Ons kies om hierdie lewe belangriker te ag as die ewige lewe. Die kerk het gekies dat beter en groter geboue belangriker is as verlore gaande siele. Ons het self gekies, want God sê duidelik, hy het nie vir ons 'n gees van vreesagtigheid gegee nie. Hy het nie vir ons 'n gees gegee van bang wees en onderwerping aan vrees nie. Nee, maar van krag en liefde en selfbeheersing. Dis wat God vir jou en my gegee het. Nou wat moet die kerk dan nou doen? Paulus is baie duidelik in sy brief aan Filippense 4 vers 4 tot 7. Hy sê, verbly julle altyd in die Here. Ek herhaal, verbly julle. Wees bly. Laat julle vriendelikheid aan alle mense bekend word. Die Here is naby. Wees oor niks besorg nie, maar laat julle begeertes in alles deur gebed en danksegging met aan God bekend word. Dan sê hy, in die vrede van God wat alle verstand te boven gaan, gaan julle harte en julle sinne bewaar in Christus Jesus. Sien wat sê Paulus eintlik vir ons? Moenie
verskoning, moet nie bly raak oor jou nuwe kar en jou mooi huis, jou bevordering of jou baie geld nie. Nee, dis dinge wat in 'n oomblik van jou weggeneem kan word. En ons ervaar dit in hierdie tyd, hierdie laaste 2 maande, is ongelooflik baie mense so goed as in 'n oomblik van hulle af weggeneem, al hulle welvaart. Maar hy sê verbly jou in wie jou God is. En dat hy vir jou en verbly jou in dit wat hy vir jou voorberei het vir die oomblik wat hy jou asem hier uitblaas of die oomblik wanneer Jesus kom. Jy sien, ons verwagting moet 'n hemelse een wees, nie 'n aardse verwagting nie. Ons doen en late moet gekoppel wees aan ons verwagting. Met ander woorde, ons hou op om tyd te mors, die virusse te bestraf. Ons vra eerder, Here, wat is u wil vir my in hierdie tyd? Jere, hoe wil jy hem ek optree? Jere, vir wie moet ek kos gee? Jere, vir wie moet ek lief wees? Jere, vir wie moet ek bemoedig? Jere, watter areas in my eie lewe wil jy verander? Jy sien, liewe vriend en vriendin, ek en jy kies. Vrees of God? Vrees lei tot die dood. God lei tot ewige lewe. Maar die keuse is jou nou myne. Daarom, verlustig jou in God. Verlustig jou en voed jou siel met Godse beloftes. En ek wil afsluit met een van die beloftes in Psalm 46 vers 2 tot 3. Hy sê, God is vir ons 'n toevlug en hy is 'n sterkte. As hulp in benoudheid is hy in hoë mate beproef. Daarom sal ons nie vrees nie, al waggel die aarde en al wankel die berge weg in die hart van die see. Jy sien, wanneer hy sê dat hy as hulp en benoudheid is in hoë mate beproef, beteken dit dat 'n klomp mense het al die naam van die Here aangeroep in hulle nood, na hom toe gegaan as 'n toevlug en 'n sterkte. En hulle het beproef dat God se woord is die waarheid. Dit is so. Hierdie woord staan vast. Ek en jy kan God vasgryp. Wil jy dit vandag doen nie? Laat jou blydskap in die Here wees en niks anders nie. Maak hom jou toevlug. En moenie vrees nie. Want een wat jou gemaak het, een wat jou geskep het, se gees woon in jou en groter is hy wat in die wêreld wat in jou is as hy wat in die wêreld is. Mag ek vir jou gebed doen? Hemelse Vader, ek dank U vanmôre dat ek vir elke kyker vanmôre, Here, as ek my hand uitsteek vanmôre vir elkeen bid en sê Vader, in die naam van Jesus Christus, Here, dat vrees nie meer hou vas op hulle gaan hê nie. Maar dat U liefde en wie U is, Here, U goedheid, U grootheid, U krag in elkeen se lewe 'n realiteit word. Realiteit dat U vir elkeen 'n toevlug en 'n sterkte, 'n vesting, 'n hulp in benoudheid wil wees. Want dit ons vul, Here, dan weet ons sal ons nie vrees nie. En al waggel die aarde dan al, en al wankel die berge, dan weet ek die naam van die Here is 'n sterk doring. Ek bid dit vanmôre vir elkeen in Jesus se wondernaam. En ons dank U daarvoor, Hemelvader. Amen. O mag die Here ryklik seën. Skop vrees uit jou huis uit. Gryp die Here aan. Wie se naam vir ons 'n sterk doring is. Mag die Here u seën totdat ons weer ontmoet. Amen.